Goeiemôre. Jesus sê in Matteus 10 vers 34, ek het nie gekom om almal net te paai of tevrede te hou nie. My boodskap maak ook vijande. Misschien ken jy die grappie story van die ongeskikte vrou wat vir die groentewinkel eienaar gevra het vir 'n halwe krop slaai. Het verduidelik dat hulle nie eintlik die slaai in die helfte deel nie, dis is skadelik. Maar sy het volgehou daarmee. Toe stap hy na sy assistent toe en hy sê, geef vir die ongeskikte ou vrou 'n halwe krop slaai. Maar toe hy omdraai, toe staan die vrou reg agter hom. Vinnig sê hy toe, en gee die ander helfte vir hierdie pragtige dame. Wat maak dit van die man? Wel, hy was sekerlik 'n baie goeie diplomaat, of iemand wat vinnig 'n plan kon beraam. Of vir mense ook baie ander dinge van hom kon sê, maar eerlik was hy beslis nie. Christene kan ook wel baie keer so lyk. Ons kan ons passies baie vinnig verander. Nou is ons 'n Christen en net nou nie. Ons verander maklik ons story. Hang net af van wie agter ons staan. Dis nie hoe Christenskap lyk nie. En as dit is hoe ons gaan optree, dan gaan God se winkel in hierdie wêreld toemaak. By gebrek aan verkoopsmanne. Ons kan nie uit twee monde praat nie. En ook nie met wit leuns alles probeer toeverf nie. Ons Christenskap vra van ons om eerlik te wees. Al gaan dit ons maar ongewild maak. Want Christenskap is 'n keuse om 'n pad te loop. Die pad wat Jesus voor ons uitgeloop het. En as ons daardie keuse gemaak het, moet ons daardie pad reguit en eerlik loop. Jesus het self gesê dat hy nie die pad van gewildheid gekies het nie. Hy het nie dinge gesê of gedoen net om mense te laat goed voel nie. Hy het nie omgegee om soms op tone te trap nie. Dis hoekom die vooraanstaande Joodse leiers van daardie tyd nie van hom gehou het nie. Want hy het die waarheid gepraat op so 'n manier dat dit hulle ongemaklik laat voel het oor hulle eie optrede. Dit het daartoe gelei dat hulle homself begin haat het en op die ou end hom laat doodmaak het. Nie dat dit enigsins vir hulle iets in die sak gebring het nie, want Jesus het geseëvier. Hy het die dood oorwin en hy het opgestaan en so gewys dat wat hy verkondig die waarheid is. Sy volgelinge, wat uiteindelik na sy opstanding gesnap het waaroor dit alles gaan, het baie gou agtergekom hoe ongewild hulle is wanneer hulle dieselfde waarheid van Jesus begin verkondig. Baie gou is hulle voor die hof gesleep, gemartel en selfs in die geval van Stefanus met klippe doodgegooi. Anders as voor Jesus se opstanding, het hulle nie weer weggevlug of soos Petrus ontken dat hulle sy volgelinge is nie, maar volhard om eerlik en reguit die waarheid van die evangelie te verkondig. En dit het daartoe gelei dat die kerk van Christus ondanks die dood van baie martelare oor die hele wêreld versprei het. Ons moet nie sê ons is nie gewaarsku nie. Die Here het uit sy pad uitgegaan om vir ons te sê dat ons ons somme moet maak. Ons moet mooi uitreken of ons bereid is om deur dik en dun by hom te staan. Want dit gaan nie altyd maklik wees nie. As ons ons berekeninge gemaak het en besluit het om die pad saam met hom te loop, moet ons dit eerlik en opreg doen, sonder om elke nou en dan 'n ander storie te hê. Dis jou keuse. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vergewe ons as ons partykeer so halfhartig vir U volg en ons storie maar net na die wind draai. Help vir ons om eerlik en opreg die pad te loop wat U vir ons aangedui het, al bring dit soms vir ons swaar kry en lyding. Want die prys wat U vir ons gewen het toe U opgestaan het uit die dood, is soveel meer as enige iets wat hierdie aarde vir ons kan gee. In Jesus se naam. Amen.